Amen, amen. Ek wil sê, jy moet begin lees vir ons Jesaja 43 vers 18 en 19. Do not earnestly remember the former things, neither consider the things of old. Behold, I am doing a new thing. Now it springs forth. Do you not perceive and know it? And will you not give heed to it? I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert. Nou, iets wat na my toe gekom het, nee, baie mense wag al baie lank vir deurbrake. En jy wag al baie lank dat jy God vertrou vir goed. Maar is asof het niet gekomen nie. Maar ongeacht je omstandigheden, moet je nooit opgeven op wat je God voor vertrouwt. Amen. En die oomblik als je vijand je kan krijgen opgeven of kan krijgen twijfel, dan verloor jij dit wat een plek was. Voor idee te geven, sê nou ek bel een fabriek in China en ik zit de bestelling in. Ek het klompgoed van China voor ingevoer. En ek bestel dit, dan sê hulle vir my, dis op pad. Nou sê nou net, jy bel die hemel, en jy vra vir die Here, dan is daar een tyd, wat dit gaan gebeur. Al wat jy moet doen is, jy moet geduldig wees. Want waar, en dis een beeld wat die Here my enig gegeet. Jy bestel goed, en nou vervaardig die fabriek dit, hulle laai die container, dis op een skip, dit vat tyd. En as die skip in die haven aankom, laai hulle daai container op een trok. En dan op pad, sê vir die Here, nee, want ek het nou lang gewag, lyk my dat dit gaan kom nie, jou mond. So dan bel, sê die Here vir die engele, draai om, hulle die bestelling gekanselleer. Want deursettingsvermoe bring vir jou een resultaat. Amen. Want ek is getrou om God te vraag. God is getrou om het te stuur. Maar jy kan nie jou vlees gloe, want jou vlees word dier jou sintuie bestuur. En jou sintuie is onbetrouwbaar. Hoeveel keer het jy al gehoor as iemand in die huis, dan kom jy dan zo glad niemand in die huis. Jy al sien die klein kinders, nie klein jong mense, gaan na jou huis toe, hulle het een heavy movie gekyk. En men die bed is so hoog, dan kyk of iemand onder die bed lê. En dan kyk, jou sintuie speel games met jou. Jy hoor die wind waai, dan is daar een tak op die dak, dan denk jy daar is een ou op die dak. Jou brein speel die hele tijd een game met jou. Nee, ons het een God wat getrouw is, een God wat regverdig is, een God wat groot is. En ek wil hier een stuk vir jou lees, wat die Here vir my geet in Psalm 78. Hy sê, my volk luister na my onderrig. Neig julle oor, God vraag, my volk luister na my onderrig. Neig julle oor tot die woorde van my mond. Hy sê, ek wil my mond open met een spreek, raaisels uit die voortijd laat stroom. Hy sê wat ons gehoor het en weet en ons vaders ons beveel het, sal ons nie verberg vir ons kinders nie. Nou, as ons net 2 sekondes hier stilstaan, hoeveel keer het God jou al in die verlede uitgehaal en jy het nog nooit jou kinders daarvan vertel nie? Jy houd het streng geheim. En eindelijk bou jy geloof in hulle vir die pad wat hulle bezig is om te stap met die Here. So ons moet, en as jy groot ag gee op die Here, ek het nou iets by Rodney weer geleer nie. Die Here het hulle van die storm bewaar, daar is geen skade in die kerk, geen skade in Lyse nie. Vanaand, dit is nou nog middag by hulle, maar vanaand hou hulle een feestdienst om God te dank dat die storm geen skade gebring het. Kyk, aan die einde van die jaar, sit jy in die kinders en bespreek hoe God julle hierdie jaar geseën het? Of is dit net krekkers en nuwe voornemens en dan is die jaar verby? Ons moet God die eer gee. Amen. Want die oomblik as jy God eer gee, is daar al hoe meer goed om eer te gee. As jy getuienis bring wat God vir jou doen, gaan jy al hoe groter getuienis hê. Maar as jy te skaam is om te praat, dan is God te skaam om goed vir jou goed te doen. Want jy moet nie skaam wees vir die Here nie, Matteus 10 vers 32, as ons skaam vir God, skaam hy om vir ons. Ons is nie skaam vir God nie. Hy sê maar aan die volgende geslag, vertel die roemryke dade van die Here en sy mag en sy wonders wat hy gedoen het. Hy toch het een getuienis opgerig in Jakob. So God rig een getuienis op. Waarin staan jou familie vanavond bekend, dat God jou gehelp het?
Het jy al een siek familielid gehad en God het jou deurgetrek? Het jy al financiële druk gehad en God het jou deurgetrek? Nou getuig vir jou kinders daarvan. Sit een aan. Kinders wil stories hoor. Sê pel, oupa of pa was in so'n situasie en ons het gedink, het is nou voorbij. En toe kom die Here en hy stuur dit of hy doen dat. Wow, God is groot. Praat met eer en respect van God. Baie ons praat nonsens oor God, en dan dink die Heer, jou kinders verwag dan jou nonsens, en weet wat, dan krijg hulle dit. Ons moet met respect van God praat, en wat hy vir ons doen, en bly getuig, moet nooit op een getuig nie. Die ene wat oor guns praat, nie, praat al 47 jaar oor guns, en elke keer is ouens vir hom sê, joeg, jy bly in een great days, sê, want die guns van die Heer is op my. Hier is gaan goed mee, want die guns van die Heer is op ons. Die guns van God, we always, always testify. Jy hou nooit op getuig nie. Hy sê, en een wet gegee in Israel, wat ons vaders beveel het, om dit aan hulle kinders bekend te maak, zodat die volgende geslag dit kan weet, die kinders wat gebore word, dat hulle kan opstaan en vertel aan hulle kinders. Dan kom ek die sê, ons het bloedrivier in Suid-Afrika. Vertel ons ons kinders waaruit God ons gered het. Van totale uitsterf het God ons gered. Weet ons kinders dit. Daarom gaan kinders vandag dwelms doen en gaan kinders discus doen. Gaan kinders in allerhande ander goed in. Want hulle weet nie daar is een God wat hulle geskiedenis het van ons help nie. Ons sit nie en praat daaroor nie. En jy moet daaroor praat. Want denk jy, wat moet jy oor praat? Jy moet God met jou kinders deel, dan sal jou kinders nooit van God afdwaal nie. Hy sê, en hulle vertrouwe op God kan stel, en die dade van God nie vergeet nie, maar sy gebooie kan bewaar, en nie sy groot tekst nie, vers 8, en die woord soos hulle vaders nie, een koppige en wederstrewige geslag, een geslag met onvaste hart, in wie sy gees nie trou teenoor die Here was nie. So, Israel was deur die Here een land beloof, hulle het dit nie aanvaar. Nou as God vir jou sê, ek doen een nieuwe ding, en dit wat ek jou vanavond wil leer, God praat in sy woord met jou. Die groot God wat die heel al geskaap het, praat met jou, deur sy woord. Is hy betrouwbaar genoeg om gegloot te word? Is hy betrouwbaar genoeg? Amen, yes. Ok, soos jy iets lees, lees het met opgewondenheid. Soos God vir jou sê, ek het gekom dat jy lewe in oorvloed kan hê, wat sê jy met jou mond? Want jy bely met jou mond tot redding. Wat sê jy met jou mond? Dankie Here. Vanaand glo ek dit en aanvaar ek dit. Is dit hoe dit werk? Sê nie vir jou vrou trou met my. Wat sê sy? Dan wat doen jy dan? Dan loop jy so meneer wat jy nou spoed verloor. In jou hart, God praat met jou, God sê vir jou, ek seën jou. Sê, wanneer betaal ek die water en lig te einde van die maand? Here, jy is saam met my, ek glo dit vanavond en ek aanvaar dit, jou mond moet dit bely. Wat sê Romeine 10 vers 9? Jy glo in jou hart tot geregtigheid en jy bely met jou mond tot redding. As God sê ek genees jou, dankie Here, vanavond hoor ek dit. Ek aanvaar dit en ek glo dit. Dit sal van vanavond af so wees. Hier staan het geskrywe. Want wie wat my vanavond verstaan? As God nie wil hê jy moet dit weet nie, sou hy dit nie in hierdie boek geskryf het nie. Amen. Omdat God in sy woord goed geskryf het, moet ek en jy dit glo. En as hy nie wil hê jy moet dit nie glo nie, dan sou hy dit nie geskryf het nie. So whatever hier geskryf staan, is vir jou om te glo. Maar as jy nie helemaal goed praat, gebeur het onmiddellik. Hoekom val het tyd op aarde vir een rikkie om te gebeur? Weet jy hoekom? Want het word weerstaan deur die duivel. Satan opponeer dit wat jy praat. Hoe? Baie van ons nie, sit met een armoedsgees. Ons sit met armoedsdenke. Ja. En ons moet daarvan bevry word. Wat bevry jou daarvan? Die woord van God. Dit is wat jou daarvan bevry. Het jy volgende ene opgesoek? Efesiërs 3:20. Okay.
Now to him who is in all, now to him, by in conscience of the action of his power that is at work within us, is able to carry out his purpose and do superabundantly, far over and above, all that we dare ask or think, in infinitely beyond our highest prayers, desires, thoughts, hopes and dreams. God sê vir jou nie, ek sal vir jou doen ver bo wat jy hoop, bid, dink, sien, vra of verstaan, volgens die krag wat in jou werk. Wat se krag werk vanavond in jou? Ongeloof het moeilikheid, ek moet jy met daai ding in die kop skiet. Geloof moet in jou werk. Hoe werk geloof in jou? Moet een standvastige vertrouwen, onwankelbaar, in God wat nie kan lieg nie. Soos God het sê, dan glo ek dit. Hy sê in Jakobus 4 vers 7, weerstaan die duivel en hy sal van jou af wegvlug. So alles wat teen jou kom, wat nie in die woord van God staan nie, weerstaan jy. Amen. Jy moet sukkel, boetie. Ek kan vaar op nie. Nou jy moet ook dit vanavond onthou. As mense goed oor jou sê, of op die radio sê, moet jy die selle sê, as jy sê, Here, ek glo dat ek ontvang het, moet jy sê, ek aanvaar nie wat nou gesê is nie, dit sal geen effek op my nie. Amen. Meneer, jy siek, ek aanvaar het nie, en jou woorde sal geen effek op my nie. Amen. Meneer, ons gaan hier een recessie, ek aanvaar het nie, en het sal geen effek op my nie. Amen. Nie sit daar en dink, en wacht, eers een maand en een aand, en dan wanneer jy baie moeg is, dan druk jy die knopje 911, en dan kom die manne hier ingedraf, probeer jou red nie. Ja, in 1 Timoteus 6 vers 12 sê, fight the good fight of? Faith. So geloof is een geveg. Daie geveg is vir jou om te staan op wat jou pa gesê. En dan sê Galasiërs nie, as jy alles gedoen het, dan staan jy, want God sal jou nie drop nie. Amen. Jy staan, you stand, onwankelbaar. Jy, Jesaja. Jesaja 42 vers? 22 en 23. 22. But this is a people robbed and plundered. They are all of them snared in holes and hidden in houses of bondage. They have become a prey, with no one to deliver them, a spoil, with no one to say, restore them. This shows the condition that will ensue as Israel's punishment for not recognizing the servant of the Lord and the day of his visit among them. Who is there among you who will give ear to this? Who will listen and hear in the time to come? Nou, alhoekom ek hierdie skrifje gegee, baie van ons mense is vastgevang in siekte, in armoede, in vastgevang in vrees. En God sê, sal jy nie hoor as sy woord na jou toekom nie? Sal jy dit nie glo nie? Want die oomblik as jy dit glo, van die oomblik af staan het vast in jou lewe. Ek gaan vir 1 Samuel 3 lees nie. En die seun Samuel het die Here gedien voor Eli. En die woord van die Here was skaars in die dag. Gesigte was aan die baie nie. In die tyd dan terwyl Eli op sy plek lê en slaap, sy oë het al begin swak word, sodat hy kon sien nie. Toe die lamp van God nog nie dood gegaan het nie, en Samuel lê en slaap in die tempel van waar die ark van God was, het die Here na Samuel geroep en hy het geantwoord, hier is ek, maar hy het gedog Eli roep hom. Daarop loop hy na Eli en sê, hier is ek, want jy het my geroep, maar hy antwoord, ek het jou nie geroep nie. Verder het die Here weer geroep, en Samuel het opgestaan na Eli gegaan, en sê, hier is ek, Here, maar hy antwoord, ek het nie geroep nie. Maar Samuel het die Here nog nie geken nie, onthou, vers 1 en 2, Samuel het God gedien voor Eli, maar het God nie geken nie. Hoeveel ouens dien God? Jy gaan kerk toe, jy sit in bidure, maar jy ken God nie. En ek wil sê, hoekom sê God so? Ook was die woord van die Here nog nie aan hom geopenbaar. So die woord van God moet aan jou openbaar word, sodat jy die God kan ken wie sy woord hierdie is. Amen. Anders is dit vir jou net 'n akademiese stuk papier. En jy weet, die Bybel sê, die letter maak dood, maar die gees bring lewe. Jy moet dit onthou. Ou dien God, maar jy ken God nie. Dit is amper soos nie huwelik nie. Baie ons is getrouwd, maar hulle ken julle vrins nie. Vrins ken julle mans nie. Hulle is goed in feit, maar verder is hulle goed in niks anders nie. So ons moet God dien, en ons moet God
ken. Amen. Verstaan jy? As jy God ken, wat sal jy vrees as jy God ken? Wat sal vir jou onmoontlik wees as jy God ken? Niks. Waar sal jy tekort skiet as jy God ken? Niks. Niks, jy moet God ken. En hier het Samuel weer geroep, vir die derde maal, en hy het opgestaan na Eli gegaan. Nee, toe merk Eli dat het God was. Daarom het Eli vir hom sê, gaan le. En as hy jou roep, moet jy antwoord, spreek Here, want die knecht hoor. Nou kom ons vat het terug naar die woord toe. God praat met jou in sy woord. Wat sê jy vir God? Here, ek ontvang dit. Here, ek glo dit. Hoe min mense glo, want jy moet nou eens onthou, dat is twee koninkryke, lig en donker nie. As jy nie donker koninkryk is, sal hy alles wat lig is, rooi vla opsit. Voorspoed, nee, dit is nie van God af. Nee. Gezond, nee, dit is ook nie van God af. Want die oomblik, as jy weet wat die waarheid is, het die duivel moeilikheid. So hy red vlek al die waarheid. So jy moet vanavond onthou, Jesus' woord is wie Jesus is. Hy is die woord wat vlees geword het. Die woord van God is wie God is. So as God vir jou iets sê, moet jy dit glo en jy moet transformeer na wat God gesê. Jy moet nie hardkoppig wees nie. Jy moet nie strijderig wees nie. Jy moet dit ontvang met die sagmoedige gees. Die volgende in die lees. Hebreërs 11. Ja. Hebreërs 11 vers 6. But without faith it is impossible to please and to be satisfactory to him. For whoever would come near to God must necessarily believe that God exists and that he is a rewarder of those who earnestly and diligently seek him out. Okay, nou ek wil vir jou vra nie. God sê, sonder geloof kan jy hom nie plesier nie. Nou ek wil jou vra nie. Glo jy jou pa? Glo jou. Sê nou, hy sê vir jou, ek gaan vir jou fiets koop. Dan sê vir hom, pa, ek sal vir jou dankie sê as ek het eers sien. Hoe sal jy reageer met so'n antwoord? Sê, hoor jy so, die fiets is nou paastens. Ek skuif het 5 kers vir jou aan. Ja, nou vraag God vir jou. Ek wil jou sien. Jere, ek sal het geloos ek het sien. Mense is so. Sien, ek wil jou genees. Jere, ek sal het geloos ek het sien. Dankie, Jere. Ek ontvang het. Yes. En ek loof en prijs u my hele lewe weer. En ek sal oral waar ek kom getuig van u goedheid en u grootheid. U sal ophou om daaroor te stry en God te probeer maak as 'n leenaar. Amen. Want God kan nie lieg nie. God sê, as jy hom nie vertrou nie, sal jy as leenaar uitgewys word, nie hy nie. Want hy is getrou vir 1000 geslagte. En ek lees hier met hierdie ene lees. Jy kan die Hebreërs ook lees as jy daar is. Ja, maar jy moet onthou nie, dis wat ek vir jou wil sê vanavond nie, jy moet begin gewoon te raak, dat die God wat jy dien, een God is, wat een seën verbond met jou kom sluit het deur Jesus. Moses te 10 gebooie gehad, ek en jy is in een seën verbond. Wat beteken dit? Jy is geseën as jy dit sal ontvang. Hoeveel ouwens, nee, as SARS vir jou check stuur, stuur jy die check terug. Sê nie, ek is nie gereed om die geld te ontvang, nie, hou dit man. Of vat jy dit en begin, sê, dankie Here, dan dans jy. Of ou gee geskenk vir jou. Nee, ek wil nie nou die geskenk hier nie. Ek eintlik nie iemand wat goed ontvang nie. Ek is meer die saffer type. Ek hou van sukkel. Ek hou van murmureer en ek hou van twyfel. Twyfel is eintlik my hoofvak. Ek het toe neers in twyfel. Nee, God vra jou vanaand, glo hom. So as jy weer woord lees, sê Vader, ek glo dit en ek ontvang dit. Amen. En ek prys u vanaand dat het van nou af so in my lewe is en kry jou gedagtes soontoe gerig. Dis hoe dit werk. Psalm 62 vers 5-8. My soul, wait only upon God and silently submit to him, for my hope and expectation are from him. He is my rock and my salvation. He is my defense and my fortress. I shall not be moved. With God,
With God rests my salvation and my glory. He is my rock and of unyielding strength and impenetrable hardness, and my refuge is in God. Trust in, lean on, rely on, and have confidence in Him at all times. You people, pour out your hearts before Him. God is a refuge for us, a fortress, a high tower. Maar dis wat God vir jou is. Ek wil jy met dit vanaand verstaan, dat ons is nie moedeloos nie, ons is nie vreesachtig nie. Amen. Ons is nie neergedruk nie. Amen. Ons is nie siek nie. Ons is nie verlore nie. Amen. Ons is nie arm nie. Hoekom? Want ons het 'n God in ons midde. Wat jou oë sien, het niks te doen met wat God in 'n millisekonde kan doen. Amen. Jy moet dit vanaand verstaan. Ek wil vir jou gou lees in Efesiërs, nê? Efesiërs, Hebreërs 4 vers 2. Want aan ons is die evangelie ook verkondig, net soos aan hulle. Maar die woord van die prediking het hulle nie gebaat nie, omdat hy die hoorders nie met geloof verenig het. Hoekom het die evangelie hulle nie gebaat nie? Want hulle het nie geglo nie. So God bring sy woord vanaand vir jou. Dit kan goed met jou gaan. Sal jy dit glo? Want God het al baie goed gesê, maar mense glo dit nie. En omdat jy dit nie glo nie, kan het nie met jou gebeur nie. Vers 3 sê, want ons wat geglo het, gaan die rus in, soos hy gesê het. Daarom het ek in my toren gesweer, hulle sal in my rus nie ingaan nie, alhoewel sy werke van die grondlegging van die aarde af volbring is. Onthou dit. God het sy seun, die beste van die hemel, aarde toe gestuur, om homself aan jou te kom openbaar. En wat jy ontdek het in Jesus, is 'n liefdevolle vader. Wat jy ontdek het in Jesus, is die goedheid van God. Amen. Wat jy ontdek het in Jesus, is die vergifnis van jou oortredinge. Wat jy ontdek het in Jesus, is verlossing van jou slawerny. Wat jy ontdek het in Jesus, is voorsiening vir al jou behoeftes. Wat jy ontdek het in Jesus, is 'n ewige lewe saam met jou hemelse vader. Amen, dankie Here. Dankie Here, ek glo dit en ek dankie Here. Dankie Here. Ek glo dit. Ek glo dit. En ek ontvang dit. En ek ontvang dit. Hou op per mantige Samaritaan wees. Geesie van die weeshuis. Jy begin praat soos wat God is. Amen. Nie soos jy is nie. Moet God soos jy word of moet jy soos God word? Jy moet soos God word. Jy moet soos God word. Dis wat God sê. Dis hoekom sy woord na jou toe gestuur is. Sy woord het 'n resultaat. Sy woord gaan dit bereik waarvoor dit uitgaan. As in hierdie boek staan, dat God sal jou huise gee wat jy nie gebou het nie. God sal jou krag gee om rykdom te verwerwe. Wat moet jy doen? Dankie Here, ek glo dit en ek ontvang dit. Soos jy in die kamer sit en jou vrou kook en sy maak koffie. Here, ek glo dit en ek ontvang dit. Nou sal vriendin na, wat gebeur daar in die kamer? Nee, dis hoe my man werk met die Here. Hy ken God. Sien, dis hoe dit werk. Baie ouens is so silent, jy laat 007 na atleters kom lyk. Jy's 'n privaat Christen. Dit vra privaat plek in jou huis is die toilet, so dis waar jy seker bid. Here, ek glo dit en ek ontvang dit. Dis wat jy doen. Jy sê dit, want een word gegee, die ander moet ontvang. Nou Jesus sê, wat twee of meer saamstem oor 'n saak, dit sal so wees. Nou God het gesê, wie moet daarmee saamstem? Ek. Jy, want dan van daai sekonde af is dit joune. Dit in die woord gestaan tot jy dit vat. Moes Daniel dit vat. Moes Sadrag, Mesach, Abednego dit vat. Moes Dawid dit vat. Moes Moses dit vat. En jy? Nee, jy is beter as hulle. Hè? Nee, Dawid het niks op jou nie. Miskien het jou plat getrek. Hy het Goliat gewen, maar jy kon toe nie miskien wen. Nee, Sars het my toe plat getrek. Twak, man. Daar's 'n God in die hemel. Jy glo dit en jy ontvang dit. Ek glo dit en ek ontvang dit. En die manifestasie daarvan is van vandag af. Van hierdie sekonde wat ek het lees, is ek opgewonde. Hoekom? Pa het gesê, dis myne. Nie Farao nie. Farao, wanneer moet die muskiete weg wees?
Nee, moore hierdie tyd. Vanaand, moore. Farao, wanneer moet die paras weg wees? Nee, moore hierdie tyd. My manne gly so lekker, hulle kan nog een aand bietjie slip besluit. Weet jy, wat was die paras? In jou bed, in jou skoene, oral was paras. Jy kon, Farao kon gesê, die paras is nou weg. Nee, moore hierdie tyd. Farao, wanneer moet die water uit bloed uit weer terug? Nee, my man is nog nie te dors nie, moore hierdie tyd. Wat, wanneer moet God jou help? Nou. Nee, baie ouds, Here, miskien volgende jaar hierdie tyd, ek sal kyk hoe vorder ek om te glo. Wat van nou dadelijk? Geloof is? Nou. Party ons neem God aan nie. Dan sê hy al hier 40 jaar doen hy die Here. Vra hoe gaan het? Hy het dik parafien gehad. Ja, ek is al 40 jaar op die pad. Eindelijk sê ek 40 jaar in die pad. Dan kry jy aan een ou, hy neem die Here nou aan. Binnen week preek hy. Binnen jaar is hy miljonair. Jee, wat gaan we nou aan? Hy glo God, en jy? Nee, ons glo, jou kan het sien. Jou hele lyf wys het. Jou gezicht trek al lyk soos 'n padkaart, jy glo hard, het so'n plooi tussen jou oor. Hoekom? Nee, dis my glo plooi hier, jy. Here, ek glo dit en ek vat dit, ontvang dit. Van hierdie sekonde af en ek worship die heilige naam, dat u in die grootte almag voor die grondlegging van die aarde af geweet het, dat ek het nou nodig het. Amen. Hoe kostbaar is die heilige naam? Nee, Here, hier staan ek nou, maar weet Here, my ouma het gesikkel, my oupa, hulle oupa sikkel, en ons bly sikkel. Christelike mense, Kenneth Copeland se ma, nie, kry oom, hy sê, my oupa het koronair gehad op 55, en my pa het een gehad, en ek word saterdag 55. Sy sê, is hy wedergebore? Ja. Maar my oupa het koronair gemaai, sy besluit, alles is sy aandag gaan kry, klap om. Sy klap om twee hande op die oor. Hy vertel het eerst toe hy 65 is. Sy het om 10 jaar voorbij geklap. Wat glo jy vanavond? Wat glo jy? Ja, want jou hele leven is opgebouw deur die besluite wat jy geneem het. Die besluite wat jy geneem het is gebaseer op die geloof wat in jou hart is. Is so. Baie doen bang besluite. En dan baie ouens doen, is amper mamma nie. Jy het nou 'n erfporsie gekry, of 'n pensioentjie, hier soos R900.000. Nou kom iemand, boetie, ek gaan hierdie 900 vir jou 90 miljoen maak. Slaat jy dadelijk sweet uit van blygheid vat dit. As jy weer die ou soek is hy, weg. Nie gebid nie. Dan is hy weer terug voor die begin werk. Nee, hoor wat God sê. Mense kan goed sê, maar niks is klaar tot die papierwerk nie afgaan is. Weet jy hoe lief het God jou? Hy die papierwerk klaar gemaak op wat hy gesê. Dis op swart op wit, is 'n nuwe testament wat God met jou gesluit. In die nuwe testament sluit al die seëninge van die ou testament in, want al die vloeke is deur Jesus uitgedeel. 2 Korintiërs 1 vers 20, al die beloftes van God is deur Jesus Christus, ja en amen, om deur jou te manifesteer tot die heerlikheid van God. En ek het terwyl ons paar minute oor het, ek wil jou gauw paar goed gee in die woord, nie. Die eerste ene, ons word deur die woord God se natuur deelagtig. En ek lees hier met vir ons lees 2 Petrus 1 vers 4. By means of these, he has bestowed on us his precious and exceeding great promises, so that through them you may escape by flight from the moral decay of rottenness and corruption that is in the world because of covetousness, lust and greed, and become sharers and partakers of the divine nature. Okay, ek wil gou vir julle covetousness verduidelik. Covetousness beteken, die duivel sê altyd vir jou, dis nie goed genoeg nie. Jy gaan nie gelukkig hiermee wees nie. Hy wys altyd vir jou 'n ander wortel. Jy is nooit gelukkig nie. Jy is altyd op spoed iewers heen. En as jy doodgaan, het jy hele lewe gejaag na niks nie. God sê, ons moet tevrede raak. Want as jy nie nou tevrede is nie, gaan jy ook nie tevrede wees waar jy heen gaan nie. Kook vat jou ouens wat ontevrede in hart is. Jy vat hom na die beste hotel toe, die beste vakansie, dan is hy nie tevrede nie. Is so. As hy by die huis is,
wanneer gaan ons op vakantie? Dan sê op vakantie, dan wanneer gaan ons terug huis toe? Is nooit gelukkig nie. Jy moet rus in jou hart hê, sodat jy by die huis kan rus, by die werk kan werk. As dit hoe jy is. As jy by die besigheid is, is jy volle energie daar. As jy by die huis is, is jy volle energie by die huis. Jy moet jouself leer. Dis hoe dit werk. Jy kan die twee nie integreer nie. Want die slaaplose nagte het 'n ongelukkige vrou. Jy het kinders wat nie 100% daar is nie. Want jy weet self nie wie jy is. Ek wil vir jou lees in Efesiërs 5 nie, vers 26. Praat hy van die woord. Om dit te heilig, nadat dit gereinig het, met die waterbad van die woord. Nou weet wat die woord het een effect. Hebreërs 4:12 sê, die woord is ook een swaard. So is goed dat jy probeer vassit van leens, en ek begin lees die waarheid, kom die swaard van Gods woord, en snij die leen af, snij die skuld af, snij die siekte af. Dus kom die duivel sal jou weghou van die woord van God af, want hy kan nie voor die woord van God staan. Hy kan nie. Amen. Vir 1000 geslagte, vir 1 miljoen jaar, Matteus 5:18, hemel en aarde sal verby gaan, maar die woord van God sal nooit verby gaan, totdat alles vervul is. Jy moet dit verstaan vanaand. So ek en jy moet so lief wees vir die woord, dat Kolossense 3:16, dat die woord van God ryklik in ons woon. Ons is gebad. Baie ouens stink nie, hoekom, hy het knorbekies by hom kom. Jy het gaan swaar hier by my. Jy het een bad nodig, ja, nou bietjie gaan bad. Jy gooi een klankie. Gaan bad. Hoe bad jy? Van die woord. En sê, Here, hierdie is myn. Ek glo dit en ek ontvang het. Dan is bellybank, jy het tekort. Ek bel jou nou terug. Filippense 4:19. Al jou behoeftes is voorsien dat die ryk van God sê, Jesus, ek glo dit en ek ontvang dit. Jy glo dit en jy ontvang dit. Jy glo dit en jy ontvang dit. Sien jou vrou het vir jou kos gekoop. Jy gaan sit nie en eet nie. Hoe versadig gaan jy raak? He? Hoe versadig jy raak? Glad nie. Jy ruik nie. Loop jy op die Bybel, ruik om nie. Dis een ruik lekker vanavond, he. Wanneer eet jy? Jy gaan sit. Jy glo, die kos is reg, en jy ontvang dit. As jy dit nie glo nie, sê nie jy dink jy vrou is besig om jou te vergiftig, gaan jy dan eet? He? Net so bykie proe, dan, ja, erg honger vanavond, dan is jy McDonald's toe. Jy sit by jou vrou, is jou liefie ding, sy het vir jou kos gemaakt, jy glo dit, en jy ontvang dit. Nou kook die hemel vir jou, een heavy bord kos, dis een buffet man, dis rykdom, dis geneesing, dis blydskap. Dis het ruik lekker, he. Wie moet jou krikke daar uit? Wie moet jou houding daar weg? Dan sê God, kom eet. Hy sê in Jesaja, kom eet. Sonder geld. Jesaja 55. Wijn en melk. Nee, Here, dit lyk fantasties. Nou vat een slik. Nee, kan nie, Here, ek is dit nie werd nie. Ons is maar die harde werktype. Ons hou van die eelt op die hande en moe geploeg. Ons wil waar in die nachte. Ons wil wakker skrik, ons wil nie wakker word nie. As jy enig in die hemel is, en die Here sê vir jou, ek het vir jou soveel kos, maar ek sien, jy stuur al die borde terug hemel toe. Hier is al jou kos, jy het 30 jaar nie geëet nie. Hoekom nie? Weet die vrou staan enig by stopstaan, en staan die oude aan, en sê, mevrou, ek het, I didn't eat for 4 days. Sy sê, man, jy moet jouself forceer, want jy gaan doodgaan as jy nie begin eet. So, ok, kom ek vraag jou, hoeveel dae laas het jy een warm bord kos uit die woord uitgeëet? Hoeveel dae laas? He? Hoeveel dae laas? Ons moet jou forceer, Pel, kom, ha, kom die karretjie, Psalm 23, ok, nou voel ek beter, kom die karretjie. Jy moet betuis voer, hoekom is nie gewoond eet nie? En ek dink, dis wat vrouwens mans moet maak. Jy moet vir jou man sê, kom sit in die bed, ek gaan gauw vir jou woord lees. Hoekom, hy is daar op te lei om te lees, dan voer om 1 Korintiërs 13, hoekom? Want het gaan een goeie effect op jou hê.
Jou vrou, as jy wakker word, sê man lief, ek het vir jou breakfast in die bed, dan kyk jy waar is dit. 1 Korintiërs 13. Hoekom? Jou chessie is klaar, lyk soos uitgewet, soos 'n projek wat hand uitgeruk het. So ek wil jou nou, jou gees moet ook 'n bietjie spoed optel. Jou gees lyk of dit hier die rinderpes kom. So gee hom 'n bietjie kos. Staan nie, dit is eenvoudig. Lees gou na ene. Spreuke 16:20. He who deals wisely and heeds God's word and counsel shall find good. And whoever leans on, trusts in, and is confident in the Lord, happy, blessed and fortunate is he. And prosperous, nee. Hy sê die woord bring geluk, goedheid vir jou lewe. So as jy nie gelukkig is nie, is jy nie genoeg in die woord nie. Is dit 'n groot som? Nou as jy sukkel nie, kry vir jou laggas. Koop vir jou man, vir sy verjaarsdag laggas. As hy by die deur inkom, psst, sê, hoekom, man, as jy nie, ek sê jou reg kry. Hier gaan ons lag nou. Ons oefen om 'n bietjie laggas. Want die woord van God maak jou gelukkig. Die woord van God maak jou voorspoedig. Amen. Ons 'n bietjie laggas in die kerk spuit. Wat gaan hy manne dan doen? Gaan met hulle toegas waar van die kansels afvlieg. Ons moet bly wees. Jesus sê, jou vreugde is jou krag. Hoeveel sterk ouens sien jy? Hoeveel sterk ouens sien jy? Wanneer laaste jou ou so sien lag, dat jy wonder waaroor lag. Ek wens ek kan nou weet waaroor lag hy. Ha? Wanneer was? Jy kom in die huis en lag, dan gaan jou vrou wonder, is al fout met my klere? Hoekom? Want jy lag die pil, jy is die mannetjie wat tande gooi nie, jy gooi eerder vuiste, jy is op die ander bladsy, jy gooi plooie, jy gooi nie dimpels nie. En dis wat God jou roep, onthou om die Here te dien, is goeie nuus. Amen. Julle vergeet, die evangelie is goeie nuus. Goeie nuus. En wat van die sê by die huis kom jou vrou sê, jy vandag goeie nuus gehad? Nee, vandag nie, every dag. Kom, ek gee vir jou goeie nuus. Jy is gered, jy is vergewe, jy is voorsien, jy is beskerm, jy is verlos, jy is bevry. Jy is die beste nuus van die dag. Goeie nuus. Goeie nuus. As jou vrou bietjie aflyk, het jy goeie nuus vandag gehad? Ek het vir jou goeie nuus. Jy is gered, jy is vergewe, jy is beskerm, jy is verlos, jy is bevry. Jy is ryk. Jeug is goeie nuus. Mense kan elke dag hierdie nuus kry. Nou sê dit vir jou op tyd met die speaker, as jy afval druk in die speaker. Ek het 'n ou gehad, sy vrou kon nie gewig verloor nie. Toe ambush uit die huis, hy het in elke kamer een speaker, tot in die badkamer en in sy kombuis. As hy die speaker, as hy die lig aan sit, dan kom die speaker. Today is the best day of your life. You're the most beautiful woman God ever created. You've got an awesome body. Dit sit in die lig af. Stap sy kamer, toe sê die lig aan, weef hom vooraf. Weet wat het gebeur? Sy het nie net verander nie. Sy het 'n MD van een van die grootste kosmetiese maatskappye in Amerika geword. Ja. Oor haar man, haar geambush het. Nou kom ek vra jou vanmôre te opstaan. Het jy gesê, liefdevol Heilige Gees, ek gee jou my denke, ek gee jou my spraak, ek gee jou my emosies, ek gee jou my toekoms, ek gee jou my inkomste strome, ek gee jou my lewe, my gesondheid, my verhouding met mense, ek gee alles vir jou. Yes. Heilige Gees, bly net op die backburner, ek sê roep as ek jou nodig het. Sê, ek gaan nou 'n paar kappe vat, wag uit hier by die deur vir my, as ek uitkom. Die mens, God wil intens betrokke wees in jou hele lewe. Amen. Jou hele lewe. Daar is nie een ding wat die Here nie vir jou so wil groot maak, dat jy geseën is nie. Amen. Glo my, lees die volgende ene. Psalm 119 vers 105. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. En 133. Establish my steps and direct them by means of your word and let not any iniquity have dominion over me. Nou die woord van God lei jou. So as jy koersloos voel,
het jy nie leiding in die woord van God gevat nie, want dis 'n lamp vir jou voet en 'n lig op jou pad. Wat doen jy as die pad verlig is? Baie ons as hulle karre koop nie, dan sit hulle daai groot ligte op. Hoekom? Hulle wil sien, as daar beeste of iets in die pad is. Nou hardloop jy heeltyd te mure vas. Hoekom? David het vir jou die kooi opgesit, jy het die ligte aan. So blou kol op jou kop, hoekom? Nee, ek hol heeltyd te goed vas. Sit die woord van God aan. Sit die lig aan. Sit die lig aan. As jy die lig aan sit, kan jy sien. En dan sê die Here nie, rig jou voete, sodat jy nie sonde hoef te doen nie. Amen. Onthou dit. Wie sal jou voete rig? God die Heilige Gees. Amen. So as jy dit vanaand kan ontvang, Here, ek ontvang leiding. Ek ontvang dit, ek glo dit, en ek ontvang dit. Ek glo dit, en ek ontvang dit. Ek glo dit, en ek ontvang dit. Want Jesaja 62 vers 6 en 7, jy moet God herinner in sy beloftes, jy moet nie rus nie, jy moet God nie laat rus nie, totdat hy jou bevestig het. Volgende ene. Jakobus 4 vers 7, so be subject to God, resist the devil, stand firm against him, and he will flee from you. So as Satan vir jou sê, gaan dit nie maak nie, sê ek weerstaan jou, ek aanvaar nie wat jy sê nie, ek ontvang dit nie, en dit sal geen effect op my heen. Hoor, hierdie gaan een droe jaar wees. Ek ontvang het nie, glad nie. Dit sal geen effect op my nie. Want Deuteronomium 28 vers 12 sê, die reën van my land sal altyd op die regte tyd val. Daar staan geskrywe. Kinders begin moan en bel allemaal en ruk gebedsgroepe op, hoekom, maar jy het nou iets laat verbyslip. Nee, jy ontvang het nie. Die woord wat jy ontvang is iets wat jy moet beklei. Jy ontvang het nie. Ontvang het glad nie. Volgende ene. In Timotheus. Ja. In Timotheus 4 vers 4. For everything God has created is good, and nothing is to be thrown away or refused, if it is received with thanksgiving. For it is hallowed and consecrated by the word of God and by prayer. Al die kos wat jy eet, moet jy reinig, seën en heilig. Hoekom? Dan is dit fiks of reg om geëet te word. Smith Wigglesworth het eendag gebid, saam met 'n vrou, en die kos het afgeruik, maar hy het gereinig, seën en heilig. Toe sê sy nee, sy kan dit nie eet nie, want is af. En ek, as ek het reg is in die biografie, het hy het klap gegee, toe sê, then don't waste your breath to pray. Hy sê, because if you pray, it's fit for consumption. Ok, wanneer het jy porseleinskoeter gejaag? Nee, ons het poikie kos geëet, en toe het ons begin reisies hardloop. Het jy dit gereinig, geseën en geheilig? Alles wat jy reinig, seën en heilig, het geen effect op jou chessie. Jy reinig, seën en heilig dit. Wat doen jy as jy koeldrank drink? Jy reinig, seën en heilig dit. Wat doen jy as jy water drink? Jy reinig, seën en heilig dit. Amen. Sien jy is in die disco, en jy kan onthou, reinig, seën en heilig wat jy drink. Ja, eerste plek ben jy daar wees, maar sê nie my hande daar rond. Dan kan nie goed in jou sit om jou te doop nie, want jy reinig, seën en heilig. En sê, dit doen dit so maar, Here, ek reinig, seën en heilig dit in Jesus naam, en dan drink jy dit. Dan die ouens wat iets wil doen, sal begin hardloop. Indiërs nie, het vir 'n sendeling kos gegee wat vergiftig was. En hy het dit gereinig, geseën en geheilig. Toe hy die tweede keer gaan inskeep, toe het hulle almal hulle harte vir die Here gegee, want dit het geen effek op hom gehad. Ok, wat sê Markus 16, van vers 16 af, as jy glo, en jy laat doop, die volgende tekens volg, hy sê, jy sal iets doodliks drink, en het sal jou niks skade doen nie, want jy moet dit reinig, seën en heilig. En dit is staan, in 1 Timotheus 4 vers 4 en 5. En aan ons word geoordeel deur die woord van God. Johannes 12 vers 48 tot 50. Anyone who rejects me and persistently sets me at naught, refusing to accept my teachings, has his judge. However, for the very message that I have spoken, it itself judge and convict him at the last day. So God sê, sy woord gaan jou eendag oordeel. Nou op watter vlak gaan God jou oordeel? Dis fyn nie. Matteus 12, 36, van elke ydele woord wat jy gepraat het. Die feit dat jy nooit oorwinning oor mammon gehad het,
gaan God sy woord uithaal en vir jou sê, hier's al die instructies om die rijkste op aarde te wees, hoekom jy dit nie gevolg nie? Hier's al die instructies om die gelukkigste huwelik op aarde te hê, hoekom jy dit nie gevolg nie? Hier's al die instructies om 'n lang en gesonde lewe te hê, hoekom jy dit nie gevolg nie? Wat gaan jou verskoning wees? Want jy vra vir hoe gaan dit? Nee, ek net gaan my verskoning uittrek. Lees jy sy verskoning? Nee, bel. Ons weier verskonings. Ons volg die woord van God. Amen. Wat volg jy? Jy weet as life coaches, jy het dit geweet. Jy betaal een ou in Amerika. Hallo life coach. Okay, what's your problem today? Dan sê hy vir jou, doen dit en dit. Meeste van die tyd is verkeerd. Maar jy betaal hom. Betaal jy die Heilige Gees. Holy Spirit, my life coach. Please lead me today. Amen. Dan het jy oorwinnings. Jy bereik plekke wat jy nooit gedink moontlik is nie. Jy bekom goed, jy bekom grond deur die Heilige Gees. Amen. Maar onderwerp jou aan die leiding van die Heilige Gees. Jesus sê, jy sal krag ontvang as die Gees op jou kom. Voel jy kragtloos? Heilige Gees, kom op my. Vul my. Sit u vuur deur my, u riviere deur my. Maak met my net soos u wil. Die Heilige Gees staan terug, ek gaan nou eers apteek toe. Maar nie my nou vul nie. Dan drie pille later, ook die Heilige Gees, ek dink, ek gaan nie recht kom nie. Help my man. Mense is so, geloof my, hulle traai al die allerhande goed, nie die Here nie. Gaan die bankbestuurder traai, bankbestuurder, nee, ons het 'n nuwe beleid, ons leen nie meer geld uit. Here, nou sê my moet help. Maar ek wil jou dag 1 help. Maar ek is 10de op jou lys. Nie eerste nie. Wat van jy lê op sterwe? Liefie, bel asseblief hoor of ons 'n leer jet het om my hemel toe te vlieg. Nee, ons nie genoeg petrol om so ver te gaan nie. Here, dan sê my moet help. Mense is interessante wesens. Lees die volgende. Psalm 105 vers 7. He is the Lord our God, his judgments are in all the earth. He is earnestly mindful of his covenant. It is imprinted on his heart, the word which he commanded and established to 1,000 generations. God se woord is in sy hart vasgevestig wat hy met jou gespreek het. En hy is gereed, nee, om het in jou leven te volbring. Hy sê dit in Jeremia 1 vers 12 en hy sê in 2 Kronieke 16 vers 9, sy oë flits oor die aarde, om te vind wie sy hart onverdeeld op hom gerig is, so dat hy hulle krachtig kan ondersteun. En baie keer moet ons God aanroep, wie die Here aanroep sal, gered door Handelinge 2:21. En baie keer moet jy roep, wel hoekom, want dis wat jy moet doen. En aan ons as disciples nie, deur die woord van God te volg, in Johannes 8 vers 31, So Jesus said to those Jews who had believed in him, If you abide in my word, hold fast to my teachings, and live in accordance with them, you are truly my disciples. So hou die woord van God om sy disciple te wees. Nou baie ouens sê, jy sal nie van God getuig nie, dan sê ek jy hoef nie, sy disciple sal. Vers 12. So is jy disciple van Jesus vanavond? Hoekom? Want ek eet van hom, ek drink van hom, ek lewe van hom. Weet Johannes 4 vers 34 sê, Jesus sê, my kos, my voedsel, is om die wil van my vader te doen. Wat is jou voedsel? Nee, Kentucky, wat eet jy? Skaapbout. Is jou voedsel om die wil van die Here te doen? En gaan doen een toets, nie? Ek het al baie dit gedoen. Dan sien jy ou langs die pad. Ek en sê het vandag geloof. Ons is in een draai by een plek opgeëindig, nie geweet hoe kom jy, eindelijk was dit hele geese pad. En hier kom my ou in met een massive wolk oor hom. Sy oor lyk so met tranerig. Hy sê, hy het vir oggend het God gesê, hy gaan ons raakloop. En sy vrou sê, jy moet vir hom bid. Ek sê, right, staan in die eetplek, sit my hand op hom, tjoukie duivel net al. Hoekom? Waar is een beter plek as die plek? Nee, die plek. Sê ou in die bank sien tjou kom neer, waar is een beter plek is die bank? Eetplek, waar is een beter plek? Parkeertrein, waar is een beter plek? Mm. En as jy dit nie dan gaan doen nie, wanneer gaan jy dit doen? Nee, jy doen dit nie na. Amen. Die vrou waar al geëet het, sien ek bietjie stariger geëet.
Want dit maak die saakie. Daar is een koning wat vir jou gesterwe het, vreesloos, vreesloos, het Amen. Jesus op die hoofpad buiten Jerusalem gaan, vir jou, waar jy kom sleep, hy toets jou vlees, en wat gaan gebeur as niks gebeur nie, en daar gaan niks gebeur nie, hoekom jy het klaar besluit, Amen. Waar jy gaan groot goed gebeur, hoekom daar is een God in jou, Amen. Jy kan Jesus een familie worden. Nie, ek wil eerst vir jou lees hoe perfect die woord is, Psalm 18 vers 30, As for God, His way is perfect. The word of the Lord is tested and tried. He is a shield to all those who take refuge and put their trust in Him. God is een skild en een beskerming vir jou. Nou, hoe doen jy dit? Deur het te praat. Jy moet dit verstaan. Here, ek glo dit en ek ontvang het. Die woord is perfect. Wie ken jy op aarde wat perfect is? Nou, een uit enig sê, dat is nogal vir my een blessing nie. Jy mag iemand kritiseer wanneer jy perfect is. So allemaal is oké. Jy kan nooit iemand kritiseer. Hoekom? Want jy is nie perfect nie. God se woord is perfect. En omdat sy woord perfect is, wat gebeur as jy dan hierdie woord begin eet? Dan raak jy perfect. Nie jy nie, die woord in jou. 1 Johannes 4:4. Groter is hy wat in jou is, as hy wat? In die wereld is. Dit is gelijk in. Matteus 12 vers 50. For whoever does the will of my Father in heaven is my brother and my sister and my mother. Jy kan familie van God word deur sy woord te doen. Dis hoe erg het is. En in hierdie geval nie, het Jesus se ma, sy boeties en sissies gestaan. Toe sê sy disciples vir hom, Here, u ma en boetie en sissie is daar. Hy het sy vingers na sy disciples uitgehou. Hy sê, wie is my ma en my boetie en my sissie? Hulle wat die wil, van my vader doen, is jy vanavond Jesus' boetie, want jy doen die wil van die vader, is jy vanavond sy sissie, want jy doen Godse wil, nou is een van die dinge van die Here nie, jy moet bly wees nie, en hoe bly jy is, is hoe sterk jy is, nou is jy al so sterk, dat jy in een lachbuik kan uitbars, of jy nog nie so sterk nie, jou kracht is op guggel vlak, jou naalkie, gegel, ok, stoot hom op, ok, hoe choke, waar is jy? Jy al sien een aircon, wat jy kwaai koud stel, nou jy moet jou lach klokkie bykie opskuif, dat jy familie achterkom, jy is blij. Het jou pa hierdie week gelag in huis? Ja, maar elke week moet jou kind sê, ja, my pa, hy lach, ou, hy lach oor alles. Hoekom? Want dis joy, dis joy. Yes, amen. Moet nie so rondloop, sierlemoensuiger van die dood. Amen. Ek dink, die team is vol. Sierlemoentuin wel is vol. Ons is oorboek, daar is een wachtlys om man in die team te kry. Die lachteam, nie, ons het so drie, ons is leeg op lachteam, ons wacht om die man in die lachteam te kry. Maar ek vraag dit vir jou nie, sê nie, stap in die kerk in en jy begin. Maak hy manne stil, dat ons die diens kan begin asseblief. Nee, maar dit is die diens. Nee, maar hoe nou? Dis so. Hoe nou? Dis so. Ons moet met gewijde muziek begin, niemand mag lach nie. Ja, ek vraag, wel, ek vraag, vraag. Ons is hier op aarde om te lewe. Wie het jou gelat lag? Wie het jou gelat lag? Jesus het jou vermoë gegee om te lag. Wat is 'n vermoë te hond? Om te blaf. So as jy nie hond het nie, gaan jy nie aand buiten en blaf, laat die mense dink jy te hond. So as een hond nie blaf nie, wie wil een hond hee wat nie blaf nie? He? En hy moet een diep stem hee, want hy moet sy pille verdien. Maar jy dien die Here, maar jy lach nie. Jy het nou een vis opgeëet en een bees en 50 skape, maar geen lach nie. Hond is nou deur 3 sakke honde kost, maar nog nie een blaf uit om uit nie. Nee.
dan word hy gefired, bro. Hoor hy sy SPC uit toe. Ek soek 'n hond met 'n diep stem. Is dieselfde met ons, bro. Die Here wil hê jy moet lag. As hy nou kyk van die hemel af aarde toe, is jy gelukkig? Is jy happy? Is jy bly oor die voels wat sing en die diere en die eetplekke en ek meen Pick n Pay en Spar is vol, jy hoef nog nie manna te roep nie, jy is nog okay. Is jy happy? Daar is nog petrol om in te gooi, so ons is nie meer te ver te voet in te vrede nie. Is okay. Lach, ou. Lach. Ek gee jou brief gee, nee. Jy gaan aandag trek nie, jy gaan miskien die voorblad van die rapport al, hierdie ou lach. Ons weet nie hoekom jy lach heeltyd. Dink jy nou sê, as jy in die hof moet sit en lach, gaan selfs die judge gaan op sy senuwees raak. Hoekom? Hy dink hy wen. Ek het nog nie eens gehoor wat in die gang is nie. Het ons gehoor toe die leeu en die hyena fight, toe help hulle nie hyena nie. En toe die fight verby is, toe is die man bietjie gebyt en hy sê, hoekom help hulle my nie? Hy sê, nee man, jy lach soos dog jy wen. So jy relax en Psalm 119 vers 11 tot 16. Your word have I laid up in my heart, that I might not sin against you. Blessed are you, O Lord, teach me your statutes. With my lips I have declared and recounted all the ordinances of your mouth. I have rejoiced in the way of your testimonies as much as in all riches. I will meditate on your precepts and have respect to your ways, the paths of life marked out by your law. I will delight myself in your statutes. I will not forget your word. Nou, as ek en jy bly is dat God om ooit met die mens bemoei het, kan jy dink wat sou gebeur het as God om nooit met ons bemoei het nie? Het jy idee? Ons het nie idee nie. Gaan kyk waar goddelose lande is. Hoeveel kinders word doodgemaak? Hoeveel mense word wreed vermoor? Maar as daar een God is, is daar orde, daar is liefde, daar is lewe, daar is voorsiening, daar is blydskap. En nou het ons dit, maar ons lewe nie daarin nie. Jy moet daarin lewe, jy moet daarin stap. Jy moet jou lewe geniet, ou. En geniet in die vlees is paraffien. Geniet in die gees is ons kan goed doen wat die mens nog nooit, jy weet, hy sê in Jeremia 33:3 nie. Wat sê Jeremia 33:3? Groot en ongrondelike dinge. Hy sê groot en ongrondelike dinge wat God vir jou wil openbaar. Amen. So as jy dit kwaai geniet, gaan God jou wys wat om te doen. Hy sê in 1 Korintiërs 2 vers 9, wat in die hart van die mens nog nie opgekom het, wat jy nog nie eens aan gedink het nie, het God gemaak en hou gereed om vir jou te gee as jy hom lief het. Wanneer het jy hom lief? As jy op sy woord mediteer, as jy bly is oor die woord, as jy gelukkig is oor die woord, as jy gelukkig is oor die Here, as jy geloof het in God, dan jy bly. Anders er net nog 'n dag. Oeg, die nuus is vanaand so, ja, dan gaan ek maar 2 versies lees hier. Here, ek is nou jammer, maar gaan nou 2 slaappille vat, want ek is nou opgewerk. Nee, ek gaan nou hoeskiekie vat, my hart kan dit nie meer vat nie. Jy is in die vlees, my vriend. Jy het nie 'n clue wat paas nie. Jy is in die vlees. So in jou hart, jy moet vanaand dit verstaan. Kom ons doen 'n laaste ene nie. Ons gebede word beantwoord deur die woord van God. Johannes 15 vers 7. If you live in me, abide vitally united to me, and my words remain in you, and continue to live in your hearts, ask whatever you will, and it shall be done for you. As my woord constant in jou hart bly, as my woord constant in jou hart bly, nee Here, ek het toe vir vreesplek gemaakt, want ek weet nie hoekom nie, maar ek is nou jammer. Here, ek het toe vir siekteplek gemaakt. Want as Godse woord in jou hart bly, wat is sterker as Godse woord? Niks. Joshua 1:8, as my woord, jy dit oordink, dit nie uit jou gedagtes en uit jou mond uitwyk nie, sal jy voorspoedig wees, oral waar jy gaan, oral waar jy kom, alles wat jy doen. Joshua 1:8, jy moet dit verstaan. En ek wil die laaste een vir jou lees nie, want hier is nog klomp wat ons kon doen, slaat op jou website sit. Maar 1 Timoteus 4 vers 15. Practice and cultivate and meditate upon these duties
Throw yourself wholly into them as your ministry, so that your progress may be evident to everybody. Jou vooruitgang sal vir alle mense sigbaar wees. Sigbaar wees. Nie jou agteruitgang. Jou ouma was krippel en toe sien ek sy is op 'n kier en ons staan nou in 'n rolstoel. Jy is jou agteruitgang. Wat is jou vooruitgang? Jy moet daar te volle gery en toe ry jy 4x4. Ek sien hy ry 'n Ferrari en hy het 'n leer jet. Man, ons weet nie waar gaan hierdie man stop nie. Amen. Verstaan jy? Daar's 'n God wat jou liefhet. Ons praat nie van 'n reservebank van Suid-Afrika of die bank in Amerika nie. Ons praat van die God wat die hemel en aarde geskaap het. Amen. Wat al jou behoeftes voorsien, dat die rykdom van sy vermoë wat daarin Christus Jesus is. Maar weet wat jou probleem? Een groot probleem. Markus 7 vers 13. Die oorleweringe van die ou mense en jou godsdienstige goed wat jy probeer hou, maak God se woord kragteloos in jou lewe. Hoeveel keer het jy goed gelees en nooit gesê, Here, ek ontvang het, ek glo dit en ek vat dit van vanaand af. Jesus sê, deur sy wonde is jy genees. Here, ek glo dit en ek vat dit. Wanneer? Nou. Volgende week hierdie tyd. Nou. Van nou af. Nou af. Van nou af. As jy toets doen en jy spreek dit, van wanneer af is jy kind daar? Van nou af. Nou af. Is miskien 'n reispit op die oomblik, weet jy. Maar as jy weer sien, is dit 'n man wat werk. Hoekom? Want hy hou nie op groei nie. Maar jy is kind van God, hoekom het jy opgehou groei? Is nie in jou natuur, in jou geskaapenheid van God. Ek wil net vir nog een skrif lees. 2 Korintiërs 4:16. Ek weet jy moet dit verstaan. In 'n mens se wese dink jy daar kom 'n uur in jou lewe wat dit nou klaar is. Dis nooit klaar tot jy huis toe gaan nie. Hoor wat sê 2 Korintiërs 4:16. Therefore we do not become discouraged, utterly spiritless, exhausted and wearied out through fear. Though our outer man is progressively decaying and wasting away, yet our inner self is being progressively renewed day after day. Innerlik vernuwe ek dag na dag. Ek word splinternuut dag na dag. Amen. Dag na dag. Dit is 'n groot geheim. Jesus se woord. Amen. Baie ouens het die woord nie, maar is maar net nog iets. Nee, ons wag vir iets anders te. Waar verwag jy? Vir wanneer wag jy? As God jou nie nou kan help nie, wanneer? As jy nie nou gelukkig gaan wees nie, wanneer gaan jy gelukkig wees? Jy moet nou besluit, ek gaan gelukkig wees. En as God vir jou sê nie, dink maar aan Leon, Spreuke 13 vers 22, hy sê, 'n wyse man laat sy kinders se kinders 'n erfenis na. So jou kinders se kinders gaan sê, oupa Leon, die eister, ons dank God dat hy geleef het, want hy het gesê, Here, ek glo dit en ek ontvang het. Hoe gaan die duivel na jou goed stop? Want jou kinders se kinders moet erf van wat God hier deur jou opgebou het. Amen. Amen. Verstaan jy? Nie selfe met jou. Jou kinders se kinders gaan sê, sy oupa vir my. Hy sê, eister. Jy het nou klein kind wat gebore is, so nou maar daai vers inskop. Here, ek glo dit en ek ontvang dit van vanaand af. Moenie nog 'n week wag nie. Weet jy wat vir my gesê? Ernstig nou nie. Hier oor 50 begin jou oë oppak. Nou sit ek by die huis een aand. Ek check ek die Bybel. En lyk dit of die skrywel sing. Weet dit lyk my asof dit so half gedryf het. Nou sê iets vir my, jy moet môre vir die oogtoets gaan. Ek sê voetsak man. Ek het 'n God wat oë maak. Ek sê o, hier's 'n naam onder die naam van Jesus, ek beveel julle. Perfek. My vrou het my so gekyk, sy het nou 'n brilletjie. Ek gaan nie bril dra nie. Solank as ek lewe, gaan ek nooit 'n bril dra nie. Hoekom? Want Moses het op 120 sonder 'n bril na sy begrafnis toe geloop. Nou wat God vir Moses doen, sal hy vir my doen. Vir jou doen. Amen. Hebreërs 13 vers 8, hy is dieselfde gister en vandag tot in ewigheid. Ewigheid.
Pas lief vir jou man. Glo dit. Here, ek glo dit. Ek ontvang dit. Nou, Heilige Gees, jy het toestemming om my te seën. Jy het toestemming om die woord so werklikheid te maak dat ander mense na my kyk. En jy weet wat sê, die wêreld gaan na jou kyk en afguns. Hulle gaan op hulle tande kners. Maar Psalm sê daarvan gaan ook niks kom nie. Amen. Niks kom nie. You are blessed. Wat om Ranet Bonke het altyd gesê, we are condemned to victory. Amen. Ons vertrou God vir die beste, vir die grootste, vir die heiligste. Hoekom? Want dis wat hy van jou verwag. Kan jy dink nie, Leon se seun kom by hom kuier van Amerika af. Nou is daar die beste uitgepak. Pa, ek is nie werd nie, ek sal net so klein snykie brood. Maar seun, ek het vir jou... Nee, papa, ek is dit nie werd nie. Ek sal maar net so ou stukkie vat. Gaan slaap met honger. Hoe gaan hy as pa voel? Ek sê jou, sal hem met. Maarten Harry het aan te partijkie gehad. Ek ben, is nie as sy kinders nie. Amal eet, dis net sweets en koek. Dan dink hy ou. Nou kom amal in. Oom, ons kan nie sweets vat nie. Want ons is dit nie werd nie. Niemand vat te pak. Nee, papa, ons is dit nie werd nie. Ons dink die Here gaan uit aardloop. Het God, as God my huispaiement betaal, het hy nie nog genoeg oor om jou nou ook te betaal nie. Die beeste op 1000 heuwels is pasende. Al die goud en al die silwer is syne. Syne. En aan wie behoort jy? Aan jou pa. En jou pa sê, alles wat jy vir hom vra, sal hy vir jou gee. Hoekom vra jy nie? Jakobus 4:2, jylle het die van jylle? Vra nie. Vra nie. Sal jy vanavond begin sê, Here, ek glo dit en ek ontvang dit. Sal jy dit van vanavond af begin doen? Ja, ek sal. Nou moet jy dat ek jou weer vang, met so lang gezicht loop. Jy het met die mense sy gezicht is so lang, ek in jou breakfast dier ek zolspijp eet. Weet jong, is al wat ek jy vanavond wil sê, ons het een pa wat ons lief het, en hy kom ons al. Glo dit vanavond, as ek die gordyne oopmaak in die hemel, hulle berei voor om die breid te kom al, en as jy na die aarde kyk, hulle veg storm so goed, en oorloop, en party ouens veg skuld, en ander ouens veg siektes, allemaal is veg, hulle veg iets. Party ouens leep hulle beddens en veg goed. Geer dit vir Jesus. Heere, ek fight nou nie mee nie, ek klim met die kites, ek sê my kites fight nou nie, gaan jy, ek fight nou nie mee nie, Jesus het lach gewen, 2000 jaar terug. So kom ons bid, vertrou die Heere. Ek wil vir elke wat redsie nog kyk het bid, dat jy jou leven vir Jesus sal gee. En vertrou God, dat jy ook die breid sal wees wat hy kom haal, en nie die wegraping mis nie. En bid hierdie gebed saam met my. Vader, ek kom na u toe vanavond en ek kom bely my sondes en ek bely vanavond, Here, dat ek u nodig het en ek bely vanavond, Here, dat Jesus al is wie my kan red. Vanavond gee ek my hele lewe vir u. Ek neem u aan, Koning Jesus, as my persoonlike verlosser en saligmaker. Want u woord sê, wie u aanroep, vir hom sal u red. En ek roep u aan vanavond, Here, met alles wat in my is. Ek glo vanavond dat u gekom het aarde toe om ons te red en ek ontvang daar redding vanavond met 'n dankbare hart. Maak die deur van my hart oop. Ek nooi my lewe in, Here, om met my maaltyd te kom hou. Amen. En om my hele lewe verder my te lei, Here, deur die Heilige Gees se krag. En vanavond, Here, kies ek ook om almal te vergewe wat teen my gesondig het. Ek kies dit, Here. Yes, amen. En ek draai my rug op die wêreld en ek volg u vandag, Koning Jesus. En dankie Here dat ek u woord kan glo. Elke woord wat in u woord staan, elke lyntjie Here, elke letter glo ek en maak dit my eie vanaand. En gee u toestemming dat u dit deur my kan manifesteer soos 2 Korintiërs 1:20 sê, in my leeftyd om altyd eer aan u naam te bring, Here. Ek eer u daarvoor in Jesus se naam. Amen.